1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Mickey en Goofy se wêreldvaart. Mickey Mouse en sy vriend Goofy het in San Francisco gewoon. Op 'n dag kom Mickey met die straat afgestap. Goofy hardloop na hom toe. "Haai Mickey," roep Goofy. "Ek het groot nuus. Kyk net hier in die koerant," sê Goofy. "Daar gaan 'n wedvaart om die wêreld gehou word. Dit klink nou net die regte ding vir ons." En Mickey kyk na die koerant. "Dis nie 'n wedstryd nie," sê Mickey. "Enigiemand kan 'n vliegkaartjie koop en om die wêreld reis." "Nee," sê Goofy. "Vliegtuie kan nie in hierdie wedvaart gebruik word nie." "Geen vliegtuie nie," sê Mickey. "Maar hoe?" "Ons kan jou ou warm lugballon gebruik," sê Goofy. Die volgende dag gaan haal Goofy Mickey se ballon. Mickey en Goofy maak die ballon reg en in 'n japtrap lyk dit weer splinternuut. Toe pak die twee vriende die mandjie vol voorraad. Kort daarna breek die dag aan waarop die wedvaart begin. 'n Groot skare kyk hoe Mickey en Goofy opstyg. Mickey se neefies is ook daar. Op, op, op styg die ballon. "Totsiens," roep Goofy. Die groot avontuur het begin. Die vlug oor die Verenigde State is volmaak. Mickey en Goofy steek die Grand Canyon in die maanlig oor. Hulle sweef oor die beroemde Liberty standbeeld en die wolkekrabbers van New York. Teen sononder kies hulle koers see toe. In die nag steek daar 'n storm op. Mickey en Goofy kruip onder die komberse weg. Die woeste wind dryf hulle voort. Teen die volgende oggend is die storm verby. Mickey kyk versigtig na sy kaart. "Dit lyk of ons in die regte rigting sweef," sê Mickey. "Ons is nou oor Newfoundland." Goofy waai vir 'n paar vissermanne daaronder. Vir 'n lang ruk sien die vriende niks anders as water nie. Toe sien hulle ysbere en robbe op die dryfys. "Ons moet naby aan die Noordpool wees," sê Goofy. Mickey neem foto's met sy kamera. "Alla wêreld," sê Goofy toe dit begin aand word. "Kyk net al daardie walvisse daaronder." Die wind dra die ballon oor die Atlantiese Oseaan. Na 'n lang reis vlieg Mickey en Goofy oor Londen. Die ballon vlieg verder en verder. Mickey en Goofy sweef oor Holland se windmeulens. "Ons vlieg nou oor Duitsland," sê Mickey na 'n rukkie later. Die wind waai suid. Gou sien hulle sneeubedekte pieke voor hulle. "Ons moet van ons voorraad uitgooi," sê Mickey. "Anders gaan ons in die pieke vasvlieg." Hy en Goofy gooi die meeste van hulle goed uit, maar die piek voor hulle kom nader en nader. "Pas op," gil Goofy. En daar vlieg die groot ballon in die berge vas. Die lug stroom by die ballon uit en Mickey en Goofy tuimel by die mandjie uit en val in 'n sneeubank. "Wel, dis die einde van die wedvaart vir ons," sê Goofy. "Glad nie," sê Mickey. "Ons gaan nie nou moed verloor nie." Hulle draai die mandjie om en pak die ballon en die voorraad daarin. Mickey gaan sit in die mandjie. Goofy stoot dit hard en spring in. "Hou styf vas," roep Goofy. Hulle trek weg en gly stamp stamp by die hele pad van die berg af. Uiteindelik kom die twee vriende met bollemakiesie tot stilstand. Hulle is langs 'n stasie. Die trein is gereed om te vertrek en Mickey en Goofy klim met hulle mandjie en ballon op die trein. "Sien jy nou," sê Mickey. "Ons is alweer op pad." Die klein treintjie stoom voort deur die berge. Hulle ry deur donker tonnels en om skerp draaie. Uiteindelik stop die trein in 'n dorpie naby die see. 'n Gawe vrou help Mickey en Goofy om die ballon weer reg te maak. Kort daarna is die maats weer in die lug en hulle vlieg oor Italië. Daarna sweef hulle oor die Middellandse See. "Haai, kyk, daar's weer land," sê Goofy na 'n rukkie. Hulle sien palmbome en seilbote en Mickey kyk op sy kaart. "Ek sien heuwels met skerp spitse," sê Goofy. "Dit is piramides. Ons sweef nou bokant Egipte," sê Mickey. Die son skyn warm en helder bokant die woestyn. "Kyk, daar's 'n karavaan van kamele," sê Goofy. "Ons moet nou in Arabië wees," sê Mickey. Hulle waai vir die karavaan. Na 'n rukkie vlieg hulle oor 'n klomp olifante. "Nou is ons seker in Indië," sê Mickey. Intussen gaan sit twee groot voëls bo op die ballon. Hulle pik daarna en daar skeur dit. "Ag nee," sê Goofy, "die lug stroom by die ballon uit. Ons val," skree Mickey benoud. Die ballon val met 'n slag op die grond. Die olifante skeur die ballon aan flarde. "Wat nou?" vra Goofy. "Ons het darm nog die mandjie," sê Mickey. "Ons kan daarin deur Indië reis." En daar ry Mickey en Goofy heerlik op die olifante. Uiteindelik kom hulle by 'n hawe. Hulle sien 'n vragskip wat gereed is om te seil. "Is daar plek vir ons?" vra Mickey. "Net as julle nie sal omgee om op die dek te slaap nie," sê die kaptein. "Doodreg," sê Mickey. En daar seil hulle. Na ruk begin die stormwinde waai. Mickey en Goofy sit styf teen mekaar op die dek. Die skip skud heen en weer in die wind. Toe gly alles op die dek oorboord. En arme Mickey en Goofy ook. Mickey en Goofy vind gelukkig weer hulle mandjie. Dit dobber in die water. "Ons kan dit as 'n boot gebruik, Goofy," sê Mickey. "Spring in." Goofy gryp net betyds 'n deel van die ballon toe dit verbydryf. Goofy maak 'n seil van die ballon. "Ek hoop dit werk," sê hy vir Mickey. Die vriende seil oor die oseaan. Hulle eet vis en drink reënwater. Na baie dae sien hulle 'n bekende brug. "Ons is weer tuis," sê Mickey opgewonde. Daar is honderde groot skepe en klein bootjies in San Francisco se hawe. Hulle is almal daar om Mickey en Goofy te verwelkom, die wenners van die wedvaart. "Baie dankie vir die silwer trofee," sê Mickey vir die burgemeester. "En vir die tjek ook," sê Goofy. "Ons het geleer om nooit moed te verloor nie," sê Mickey. "Al lyk dinge ook hoe hopeloos," voeg Goofy trots by. Fluit fluit, my storie is uit.